Hierdie Dinsdag het ons 'n sterk oppervlak hoogdrukstelsel wat saam met 'n trog in die bovlakke van die atmosfeer werk om swaar reën te bring na dele van die Oos-Kaap en later KwaZulu-Natal hierdie Dinsdag en Woensdag. Ons geakkumuleerde reënvalkaart wys vir ons duidelik waar die swaarste neerslag sal voorkom en dit is op plekke in die Oos-Kaap sowel as Lesotho en KwaZulu-Natal, en as ons 'n bietjie nader kyk kan ons sien rondom 100 mm reën kan voorkom, hoofsaaklik noord van Oos-London en suid van Margate langs die ooskus, wat kan lei na wydverspreide oorstromings. Daarom het die weerdiens reeds 'n oranje vlak 6 waarskuwing in plek vir die kusgebiede van die Oos-Kaap en die aangrensende binneland, met 'n geel vlak 4 waarskuwing in plek oor die kus van KwaZulu-Natal. Dan sal vriesvlakke ook skerp daal met swaar sneeu wat moontlik is oor die suidelike Drakensberge en Lesotho. Rondom 40 cm sneeu kan die volgende 2 dae val, hoofsaaklik noord van Barkly Oos, en kan lei na wydverspreide ontwrigting. Daarom het ons ook oranje vlak 5 waarskuwing in plek vir ontwrigtende sneeu met 'n geel vlak 2 waarskuwing in plek vir die omliggende gedeeltes oor die noorde van die Oos-Kaap. So hier is jou Dinsdag weervoorspelling. Hierdie Dinsdag verwag ons reeds verspreide tot wydverspreide reënbuie oor groot dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal, maar veral hier noord van Oos-London en suid van Margate soos ek reeds aangedui het. Dan sal dit ook verspreid voorkom oor dele van die Noord-Kaap, die Vrystaat en Lesotho, met enkele buie oor dele van die Noord-Kaap en oor die ooste van die Wes-Kaap. Suidooste winde waai fris tot sterk oor dele van die Kaapprovinsies, met 'n suidooste wind wat fris tot sterk waai langs die suidweskus en 'n fris tot matige aanlandige vloei van lug wat verwag word langs die suidkus en 'n sterk met tye langs die kus van KwaZulu-Natal, met 'n fris suidewind wat ook waai langs die weskus en die suidelike kus van Namibië. In die Wes-Kaap sal dit 'n winderige dag wees oor die kusgebiede. Dit bly koel met temperature onder 20 grade, gedeeltelik bewolk tot bewolk oor die binneland met net 14 wat verwag word in Laingsburg. Ligte reënbuie is moontlik oor die ooste van die Wes-Kaap, insluitend die tuinroete en op plekke in die Karoo, maar dit is yskoud oor groot dele van die Oos-Kaap met swaar reën wat veral kan voorkom oor die ooste, maar veral oor die ooskus waar meer as 100 mm reën kan neerval tot en met Woensdagmiddag, en dit kan lei na oorstromings, so asseblief wees waaksaam veral noord van Oos-London rondom Port St Johns en dan ook oor die suidelike kus van KwaZulu-Natal. Sterk winde waai die aand langs die kus van KwaZulu-Natal met enkele tot verspreide reën en donderbuie oor die binneland en temperature onder 20 grade. 'n Meestal sonskynmiddag oor die Hoëveld, koud aanvanklik, later bly dit koel met net 16 in Ermelo, maar gemaklik in die laagveld van Mpumalanga en Limpopo. 'n Suidooste wind sal later bietjie optel in die laagveld met 24 wat verwag word in Hoedspruit. 'n Koue oggend aanvanklik in Noordwes, later 'n sonskynmiddag met temperature wat die lae tot middel 20s bereik. In die Noord-Kaap 'n koue oggend wat verwag word in die suide, later 'n suidooste wind wat fris tot sterk waai, net 8 die middag in Sutherland, 14 in Colesberg en enkele reënbuie wat moontlik is oor die ooste van die Noord-Kaap. Enkele tot verspreide reënbuie ook moontlik oor die suide van die Vrystaat en rondom Lesotho. Dit is koud oor die provinsie met net 15 die middag in Fauresmith. 'n Sonskyn en kalm dag vir Gauteng met 21 in Pretoria en Vereniging en die koue wat nie Gauteng sal bereik hierdie week nie. Dan in ons buurland Namibië sal 'n suidewind fris tot sterk waai rondom Lüderitz, matig tot warm oor die binneland met gedeeltelik bewolkte toestande, 27 in Otjiwarongo. Dan teen Woensdag sien ons steeds reënbuie oor die sentrale gedeeltes van die land. Swaar reën kan voortduur oor dele van die Oos-Kaap en oor die kus van KwaZulu-Natal. Dit bly koud oor groot dele van die binneland met temperature wat nie eers 15 sal bereik nie. Teen Donderdag sien ons meestal droë toestande oor die land. 'n Paar druppels reën kan steeds voorkom oor die ooskus en daar op plekke in Mpumalanga. Dit bly koel tot koud oor die binneland, maar warmer weer wat nou terugkeer na die weste met 26 in Vredendal. Alles al van my af, bly veilig hierdie Dinsdag, tot weersiens by 'n gunsteling weerdiens.